Gobbolino, die heksekat. Op 'n donker bewolkte nag kruip twee klein katjies uit die spelonk waar hulle gebore is. Dit is die eerste keer dat hulle buite die grot kom. Gobbolino tuur voor hom uit. Dit is so donker dat hy skaars sy tweelingsuster Pikgetina kan sien. Sy is so swart soos die nag self. Wat wil jy word wanneer jy groot word? Vra Gobbolino. O, 'n heksekat soos ma, sê Pikgetina. Ek sal leer om te toer en om op 'n besemstok te ry en hoe om muise in paddas te verander. Ek sal saam met die vleermuise en die uile op die nagwind sweef en miau skree en die mense sal fluister: "Daar gaan Pikgetina die heksekat." Gobbolino bly lank stil voor hy sê: Ek wil 'n kombuiskat wees. Ek wil met my pootjies voor my bors by die vuur sit en spin. En wanneer die kinders van die skool afkom, sal hulle my ore trek en my kielie en terg. Ek sal die huis oppas en agter die muise aanjaag en vir die baba sorg. En wanneer al die kinders in die bed is, sal ek op hulle ma se skoot spring. En hulle sal my Gobbolino die kombuiskat noem. Wil jy nie sleg wees nie? Nee, sê Gobbolino. Ek wil so soet wees dat die mense my liefhet. Mense hou nie van heksekatte nie. Op hierdie oomblik val 'n maanligstraal oor die katjies. Pikgetina sis en trek haar rug krom. Boetie, Boetie, een van jou pote is wit. Almal weet dat heksekatte van kop tot tone swart is, met grasgroen oë. In die diep donker spelonk het niemand dit gemerk nie, maar nou val die maanligstraal op 'n spierwit sokkie. En Gobbolino se pragtige ronde oë is blou, helder blou. Pikgetina hardloop by die spelonk in. Ma, gil sy. Gobbolino het 'n wit sokkie en blou oë en hy wil 'n kombuiskat wees. Die ma-kat kom na die bek van die spelonk. Die heks is kort op haar hakke. Hulle klap Gobbolino onderste bo, gee hom verskeie taai oorvee, trek sy stert genadeloos en gooi hom in die donkerste, klamste hoekie van die spelonk tussen die heks se paddas. Later hoor hy die heks vir sy ma sê: Pikgetina sal 'n slim heksekatjie word. Maar wat gaan ons met Gobbolino doen? Toe die maan opkom, klim die heks in haar kat op hul besemstok. Die twee klein katjies is agter hulle in 'n sak vasgemaak. Gobbolino tuur deur 'n gaatjie in die sak. Hulle vlieg so vinnig dat die sterre soos 'n diamantreën verbytrek. As hy afkyk, word hy duiselig. Pikgetina miau van vreugde, maar Gobbolino bibber en angsttrane drup op sy wit voorpoot. O, asseblief, asseblief, hou op, huil hy. Maar niemand steur hulle aan hom nie. Eindelik sweep die heks in haar besemstok op die Blitsberg neer. Daar woon 'n lelike ou wyf wat dadelik instem om Pikgetina groot te maak en as heksekat op te lei. Pikgetina is so opgewonde dat sy skaars tyd het om haar boetie te groet. Sy wil dadelik begin leer hoe om mense in paddas en ander nare goed te verander. Maar die ou wyf weier om Gobbolino te aanvaar. Nee, 'n heksekat met 'n wit poot. Niemand wil so 'n ding hê nie. Toe ry Gobbolino maar weer weg agter die heks en sy ma op die besemstok. Hulle lê by 50 grotte besoek af. Maar nie een van die ander hekse wil Gobbolino hê nie. Eindelik vlieg hulle huis toe. En weer slinger die heks Gobbolino tussen die paddas in. Toe hy die volgende môre wakker word, is hy stok alleen. Die heks en sy ma is weg. O, sê nou, hulle kom nooit weer terug nie, kerm hy. O, wat gaan ek maak? Maar toe kom 'n gedagte by hom op. Ah, nou sal ek nooit 'n heksekat hoef te wees nie. Ek kan vir my 'n gelukkige huis gaan soek waar ek tot 'n lengte van dae kan woon. En hy hou op met huil. Die heks se grot staan op die soem van 'n wild, nie ver van 'n rivier af nie. Gobbolino was sy gesig en pels baie versigtig. Toe draf hy deur die landerye totdat hy die woud nie meer kan sien nie. Voor hom lê die borrelende rivier, vol helderkleurige visse wat sy mond laat water. Weldra kom 'n pragtige forel Pink en goud en blou stadig na hom aangeswem. Kobelido bewe van opwinding en lig sy voorpoot op. Net toe gewaar die forel hom en flits met 'n swaai van sy stert weg. Die katjie gryp na die vis, verloor sy ewewig en beland met 'n geweldige plons in die water. Maar hy is 'n heksekat en hy begin swem. Hy swem en hy swem en die stroom spoel hom ver weg van die spelonk waar hy gebore is. Eindelik loop die rivier tussen plase deur. Hier speel 'n paar kinders op die wal. Kyk, kyk, roep hulle. Daar's 'n katjie in die water. Oh, hy gaan verdrink, roep een van die dogtertjies. Gou, gou haal hom uit. Die seuns hardloop na die wal en hengel Gobbolino druip nat met 'n stok uit die water. Oh, wat 'n pragtige blou oë. Hy het 3 swart pote en een spierwitte. Die kinders neem Gobbolino na hul ouers se plaashuis. Daar sien Gobbolino die soort kombuis waarvan hy gedroom het. Daar is blink geskuurde potte en panne op die rakke, 'n knetterende vuur en 'n baba in 'n wiegie. O, oh, ek is darm gelukkig, dink Gobbolino. Nou kan ek my hier tuis maak en vir ewig 'n kombuiskat bly. Die boer se vrou neem Gobbolino op haar skoot en vee sy nat pels met 'n warm doek droog. Nou waar kom jy dan vandaan, katjie? Vra sy. Hoe het jy in die rivier geval? Jy kon verdrink het. Miau. Toe sy pels droog is, gee die vrou hom 'n bietjie warm melk. En toe sy die koeie gaan melk, speel hy met die kinders. Elke heksekat ken allerlei kunsies. En hoewel Gobbolino 'n kombuiskat wil wees, ken hy hulle ook. Hy laat blou vonke uit sy snorbaard skiet en rooi is uit sy neus. Tot die kinders se opwinding maak hy homself onsigbaar en verskyn dan skielik weer. Hy kruip op allerlei snaakse plekke weg. Terwyl hulle speel, kom die boer huis toe om koffie te drink. Hy sien Gobbolino se kunsies, maar sê niks. Toe die kinders later gaan slaap, krul die katjie hom in 'n kussie onder die kombuistafel op. Die vuur brand laer. Gobbolino slaap vreedsaam. Hy spin terwyl hy droom. Toe gebeur daar skielik iets. Tik, tik, tik. 'n Gobbel. 'n Onnutsige soort kabouter, vol draadwerk en kwajongstreke tuur by die venster in. Gobbolino sit regop en fluister. Wie is dit? Laat my inkom, katjie, sê die gobbel. Gobbolino staar hom net aan. Oh, wat 'n pragtige kombuis, wat 'n pragtige skottels, oh, wat 'n mooi wiegie, wat 'n warm vuur, oh, laat my tog in. Maar Gobbolino bly net sit en staar hom aan. Die gobbel begin aan die venster ruk. Ja, julle kombuiskat is almal dieselfde. Kyk hoe warm en knus sit jy daar en kyk na my, koud en eensaam buite. Toe Gobbolino die woorde hoor, onthou hy dat hy ook koud en eensaam was. Hy draf na die venster. Jy kan 'n rukkie inkom om warm te word, sê hy. Die gobbel spring deur die venster en trap die hele kombuisvloer met sy nat, smerige voete vuil. Hoe gaan dit met jou en jou familie? Vra hy en trek geniepsig aan Gobbolino se stert. My ma en my nooi die heks is saam weg, antwoord Gobbolino. En my sussie Pegetina woon by 'n ou wyf op Blitsberg om opgelei te word. Ek weet nie hoe dit met hulle gaan nie. O, so? Grinnik die gobbel. Dan is jy 'n heksekat. O, nee, nie meer nie. Ek het vanmiddag 'n kombuiskat geword en nou gaan ek vir ewig en altyd een bly. Die gobbel lag luidkeels en slaan bolle mekiesie. Hy stamp 'n stuk breiwerk van die tafel af en die wol raak om die tafelpote verstrengel. O, wees tog versigtig, sê Gobbolino. Maar die gobbel hardloop by die spens in en sluit die deur. Die katjie probeer die breiwerk se steke optel, maar dit help nie. Toe gooi die gobbel die spensdeur oop en stamp alles om wat voorkom. Hy het buitendien reeds al die room opgeëet. Nou ja, weg is ek, heksekatjie, sê die gobbel en spring deur die venster. Kobolino keer na sy kussie terug en raak weer aan die slaap. Vroeg die volgende oggend kom die boerevrou onder toe. Haar breiwerk is in 'n gemors. Die hele plek lyk ellendig. Oral lê konfyt en stroop op die vloer. Potte is omgestamp, eiers en borde is gebreek. Alles lyk vieslik. En oor die hele vloer het iemand met room geskryf: Kobolino is 'n heksekat. Kyk net die gemors, gil sy. Ek sê mos, sê die boer. Hy is 'n heksekat, 'n niks nuts en 'n ellendeling. Ek gaan hom verdrink. Toe Kobolino die boer se kwaai stem hoor, spring hy uit sy kussie en storm by die kombuisdeur uit. Oor die keie draf hy, verby die hooibiet en by die heuwel op. Gister was ek 'n heksekat, dink Kobolino. Gisteraand was ek 'n kombuiskat. Nou lyk dit asof ek 'n ander soort kat sal moet word. Watter soort kat kan dit wees? Gobolino se avonture word in deel 2 vervolg.